Goed, in 2010 was die reële bruto binnelandse produk van Suid-Afrika 1835000 miljoen. Sit dit hier op 'n diagram, die jaar 2010, en hier is ons BBP 1835000. Nou die Reservebank en die Wêreldbank bereken dat die potensiële groeikoers van Suid-Afrika vir 2011 is 3.5%, gegeewe die strukturele beperkinge wat ons het. Die vraag is nou, as die ekonomie met 3.5% moet groei, met hoeveel moet ons vlak van produksie toeneem? So met ander woorde, wat moet die toename in die vlak van produksie wees om hierdie 3.5% te bereik? Die berekening is relatief eenvoudig. Is 3.5 oor 100 maal met ons BBP vir 2010 en 835000 miljoen. En dit kry ons dan is gelyk aan 64225 miljoen. Dan word die toename hier moet wees 64225 miljoen. Indien ons hierdie syfer dan by hierdie een tel, die BBP vir 2010, dan sien ons as ons teen 'n koers van 3.5% groei, dan sal die BBP 189922 wees.